Goeiedag agterkykers, ons is bly om u weer met ons hier te hê op die uitsending van Dynamies. Ons het vandag weer 'n baie dinamiese onderhoud met 'n dinamiese span en hierdie dinamiese span se naam is Abundant Life. Nou dis die derde keer dat ons hulle opneem en ek het hier by my nou het ek Heino Torlage. Heino, baie welkom terug. Goed om jou te sien en ook vir Drika Cronje. Ek is baie bly jy is ook hierso. Nou Heino, jy weet as baie mense wat nou vir die eerste keer inkyk en niks weet van Abundant Life nie. Vertel ons 'n bietjie wie en wat is Abundant Life en wat doen julle ensovoorts? Abundant Life is 'n jeugorganisasie en ons is gestig in 1994. En die hoofdoel van die program was gewees om jong mense betrokke te kry by evangelisasiewerk. En ons missie vir Abundant Life is om die oorvloedige lewe van Johannes 10 vers 10, om die oorvloedige lewe wat Christus ons gegee het, uit te dra op 'n kreatiewe manier buitekant toe. Weet, na die mense daar buitekant, sodat die oorvloedige lewe in elke huis kan kom. En om dan disippels te maak, om disippelskap bewegings te begin in hierdie land, ja. Nou waar is julle gesetel? Waar is julle eintlik vandaan? Ons is gebaseer in Dundee, net so buitekant Dundee, so 4 km buitekant Dundee, het ons 'n klein hoewe, 'n plot van dit was 20 hektaar, en die Here het ons geseën nou die dag, so 'n paar jaar terug, met nog 20 hektaar plot, wat ons het nou 40 hektaar. En waar is Dundee? Watter ander dorp is almal daar naby? Dundee is die middel van Noord-Natal, en dan het ons vir Ladysmith, Newcastle, Vryheid, wat so om Dundee is. Ja. Okay, nee, ek vra maar net, ek was laas jaar vir die eerste keer in my lewe by Dundee, toe was ek daar by julle gronde gewees. Baie interessante plek, né? Ja, ek kan sien om 'n kleur gekry van dit om daar was. Ja, nee, kleur en lewe gekry. Ja. En dit was my interessant, al die historiese plekke, die slagvelde, en ek dink die boereoorlog het daar begin in Dundee, is dit nie? Dis heeltemal korrek, ja. Ja, ek het daar... Daar's nie meer oorlog nie, maar dit het daar begin, ja. Maar julle het nou nog 'n oorlogstryd tussen goed en kwaad, absoluut, nee? Ja. Absoluut. Julle stry nou teen die duiwel, soos dis nog 'n sentrum daar waar julle die duiwel aanvat en die waarheid probeer versprei daar. Yes. En julle kry elke jaar 'n groepie jong mense en ons sal nou onderhoude voer met die jong mense wat vir jaar op die groep is en dan gaan julle een keer 'n jaar, dan toer julle deur die land en doen sendingwerk en help by skole uit en al daai tipe dinge. Yes. Ja, ons het ons hoofsaaklike toere is gewoonlik in die helfte van die jaar van Julie maand af tot aan die einde van die jaar toe. So die eerste paar maande van die jaar doen ons gewoonlik opleiding, en dan het ons ook verskeie kampe en kampvergaderings wat die span doen, en dan van einde Julie af, dan begin ons op die pad te gaan en dan toer ons deur die land. So ons het nou onlangs 'n toer gedoen na Warmbad, Ellisras, daai area toe, en ons het al Pretoria toer gedoen, en as ons nou terug gaan hulle Durban toe. Ja, so ons is nou in die Kaap area, so ons het nou Somerset West gedoen, ons is nou op pad, ons het vandag Kuilsrivier gedoen, en nou is ons op pad, die einde van die week, Ladysmith, Willemore, en was gewees Mossel Bay, George, Knysna, daai area, Oudtshoorn, dan gaan ons Willemore toe, en dan eindig ons in Rietbron. Wêreld, en hoeveel jong mense het julle vir jaar saam met julle op die groep? Ons is hierdie jaar 6 jong mense, 2 manne en 4 dames. En hoeveel kan julle neem altyd saam? Wat is die maksimum getalle wat julle kan neem so op 'n jaar? Die maksimum is wat ons kan vat is eintlik nie dat daar 'n maksimum is nie, maar ons verkies om 'n groep van so 9, nie meer as 11 te vat nie. Ja. Ek sien, okay. Ja. En wat het die afgelope 2-3 dae in Kaap gedoen? Waar was julle oral gewees? Ek weet julle sentrum is nou in Somerset West vir die 2-3 dae. Watter plekke het julle almal besoek en waar was julle? Ons is hoofsaaklik in Somerset West in die strandarea. Vandag was ons Kuilsrivier toe gewees. Ja, môreoggend is ons weer in Somerset West by Helleberg Hoërskool. So ons het 'n hele paar kleuterskole, laerskole
besoek. En ja, dis wat ons gedoen het sover. Nou vertel my van die begin van Abundant Life. Hoe en waar het hy begin? Wat het aanleiding gegee dat julle dit begin het? Ons het ons was 'n klein groepie van 5 jong mense in Dundee gemeente en ons het probeer om aktief te bly en dinge te doen want weet ons wou nie net sit nie. So en ons het een aand het ons na 'n baptiste kerk toe gegaan waar hulle 'n jeuggroep gehad het wat 'n program gedoen het. Dit was die WOW team gewees, WOW. En so en terwyl ons daar gestaan het, was dit baie ligte wat geflits het en gedans, jy weet, en daai tipe van goeters. En ons het daar gestaan en besef dat ons het eintlik 'n boodskap wat ons kan uitdra wat 'n baie dieper betekenis het as om net 'n dans te doen. En so wat as ons 'n groep bymekaar kan sit. So ons het na die tyd 'n bietjie met die groep gesels om bietjie meer inligting te kry oor hulle, hoe werk hulle finansies en al die dinge, en toe het ons huis toe gegaan. En ons het begin om ons planne bymekaar te sit. En so ja, dis waar ons begin het. En wie is die ons almal? Wie? Dit was net maar die vyf jong mense wat altyd weet wat ons altyd weet ons het altyd dinge saam gedoen. Ja. En so toe het ek dit na die kerkraad toe gevat en dan die kerkraad, ons het hulle die voorlegging gegee. Dan die kerkraad was baie positief geweest daaroor en hulle het dadelik ingespring, hulle het 'n komitee gestig vir Abundant Life en die komitee het natuurlik die dinge verder gedoen. En ja, so dit is hoe ons basies begin het. Toe ons na die groter organisasie van die kerk toe gaan, was hulle eers baie negatief geweest oor ons gedagte. Hulle wou niks geweet het nie. Hulle het gesê die probleem met hierdie groepe is hulle staan op en hulle val weer plat. Weet binne 'n paar maande. En ek dink dit was nie die regte ding wat hulle gesê het vir ons want ons besluit dit sal nie gebeur nie. En ja, en sedertdien het Abundant Life, die Here Abundant Life net geseën en het gegroei tot waar hy vandag is. So ons kan net terugkyk en sien hoe die hand van die Here in elke aspek van Abundant Life is, van die begin tot die einde nou ja. En hoe groot was daardie kerk destyds gewees? Groot, ryk kerk of hoeveel mense was daar gewees op? Ja, dan die was maar nog altyd weet die dorpie is maar klein, maar ons was altyd maar so 60, weet tussen 50 en 60 lidmate. En ja, dis ons maar begin het met hulle. So groot dinge kan ook begin by klein gemeentes en klein dorpies. Absoluut ja. Ek wil amper vra, wie sou nou ooit kon dink dat iets goed sal uitkom by 'n plek soos Dundee? Ja. Ai. En Drika, hoe lank is jy nou al betrokke daar by Abundant Life en wat doen jy daar? Ek nou die einde van die jaar sal ek 10 jaar daar wees. Ek is Heines se sekretaresse en dan doen ek werk saam by die kombuis ook. Ek doen byvoorbeeld die menus en die beplanning en goeders. Ons het 'n dame wat vir ons kook, wat al die kinders vet voer en ja. Ja nee, organisering. Hulle sê mos in Engels army can't march on an empty stomach. Ja. So as 'n mens kan ook nie evangeliseer as jou maag leeg is nie. Soos jy het eintlik 'n baie belangrike rol daar om te kyk dat almal se maagies gevul is. Ja, en as sekretaris het ek nou ook van die finansies wat ek ook, Heines ons finansiële direkteur, maar daar is van die goed wat ek ook doen. So as jy finansies doen en jy het die kos, is jy baie belangrik. En verder, hoeveel van daardie oorspronklike mense is nog by jou? Is dit net jy wat oorgebly het uit daardie beplanningsgroep of is daar ander nog betrokke of indirek betrokke of wat? Ek is die enigste wat voltyds oorgebly het. Maar ek moet sê van die oorspronklike groepie is daar nog steeds 3 van hulle wat indirek baie betrokke is by Abundant Life self, ja. Wat op sekere tye kom help, van hulle sit nog op ons komitee, ensovoorts, ja. So, Ek is so bly hulle daardie uitdaging vir hulle gemaak en gesê, julle gaan, want dis waar wat baie keer gebeur, die groepies begin en dan na 'n jaar of 2, dan is hulle weg en trou ensovoorts, als val plat elke keer, jy weet. Ja nee, dit is regtig 'n wonderlike ding dat julle nou daar so aangegaan het. Nou, vertel my van julle fasiliteite daar, die geboue en dinge, brei julle uit of wat gebeur alles daar?
Ja, ons noem dit al 'n kampus, want ek dink is al 40 hektar, kan ek sê, plot wat ons het, en met al die geboue op en goeders, die oorspronklike kerk is nog daarso, die Dundee gemeente is nog daarso, dan het ons in 2004 het ons begin om slaaplokale te bou, want ons hou ons eie kampe daar vir ons kinders en ons jong mense, en ons het konferensiesale gebou. In 2009 het ons ernstige behoefte gekry om 'n groter saal te bou. So ons het 'n saal gebou van wat omtrent 1000 mense kan. 1000 mense? Ja, wat kan huis. So is 'n groot fasiliteit wat jy daar het. Dit is redelik groot, ja. So en ons het nou kantore onlangs opgesit van 500 vierkante meter wat 'n groot seën vir ons was. En dan het ons die bestaande huise wat daar was op die plot wat ons gekoop het ons verander in ook verblyfarea vir die spesifiek net vir die studente wat inkom. Ja, en dis 'n groot gedeelte van ons land het ons van ons grond het ons piekenaartbome ingesit. Ons het 500 piekenaartbome ingesit om te kyk of ons kan geld genereer om ons ook finansiëel meer te kan ondersteun en te kan dra. Ja, en ons het in 2014 het ons begin met om ons verblyf 'n bietjie uit te brei. Ons het 10 gastekamers ingerig, sodat ons meer mense kan huisves by ons fasiliteite. En ons het nou onlangs het ons besluit om verder te gaan en ons wil nog ten minste uitbrei om nog meer mense. Ons wil graag ons kampvergadering wat altyd in die Drakensberge gehou word, wil ons graag oorskuif Dundee toe, na ons eie gronde toe. So ons het maar met baie gebed en baie kan ek sê met moeite, het ons met verskeie mense gaan gesels om hierdie fasiliteite te kan opsit. So ons het nou nog 24 ekstra kamers bygebou, elkeen met sy eie badkamer, pragtig in die bosse. En ja, so ons is tans besig met dit. Hulle so te sê op die drempel van afrondingswerk en alles wat gedoen moet word. So die plafonne is in, elektrisiteit is in, dis nou net die vloere en al die kleiner teelwerk en daai tipe van dinge wat ons nou moet afhandel. En het julle genoeg fondse daar? Kort nog fondse vir daardie bouprojek of waar staan hy? Ja, ons het oorspronklik gedink ons het te veel fondse. Maar as jy eers begin bou en jy sien dat die projek loop en dan begin allerlei ander goedjies by te kom ensovoort, so en om die plek mooi te maak en leefbaar te maak vir almal, het ons 'n bietjie meer moeite ingesit en 'n bietjie meer ekstra goedjies bygedoen. So nee, ons kort nog heelwat fondse om die projek eintlik klaar te maak. En ja, so ons doen 'n beroep op die wat graag wil bydra maak. Ons wil graag die plek maak vir die kerk waarop hulle kan trots wees. Vir ons jong mense om na plek te kom en hulle veilige hawe te hê en te weet, want hierdie is ons plek. Jy weet, ons wil graag trots wees op die plek. So en hulle moet hulle vriende kan bring. Jy weet, al glo hulle vriende nie, al is hulle vriende nie in die kerk nie, wat ook al, moet hulle vriende kan bring en hulle vriende moet kan gemaklik wees en hulle moet kan gemaklik wees dat om hulle vriende so in te bring en te sê, kyk, dit is ons kerk hierdie. En dit is vir ons belangrik om hoë standaarde te doen en ons bouwerk hoë standaard te hou, sodat mense kan trots wees op die plek wat daar is, ja. So as julle reik ook baie uit dat die ongelowige jong mense, dis nie 'n plek net vir heilige Christene nie, jy probeer ander bereik en bekeer ook. Absoluut, ja. Kyk, as jy net vir jouself 'n koninkryk gaan bou, gaan die koninkryk nooit groei nie. So en die Here wil jy sê, weet uit vir Paulus en Petrus het duidelik gesê dat ons moet juist uitreik na ons jong mense of na ons mense daar buitekant wat nie gelowig is nie. So en ons moedig ons jong mense aan wat na ons kampe toe kom om altyd 'n maatjie saam te bring. Jy weet wat nie in die kerk is nie. Sodat hulle ook die vreugde van Christus in hulle lewens kan ervaar. En vind julle baie van die jong mense wat ongelowig is
neem die Here aan, word gelowiges, of wat is julle ervaring? Ja, definitief. Ons het laas jaar met ons jeugfees, het ons, ek dink drie jong mense gehad, wat gevra het om gedoop te word. Wat nie, ek sou nie sê hulle is ongelowig is nie, maar wat nou, jeugfees toe gekom het en werklik waar die Here ervaar het in hulle lewens, en gevoel het hulle wil graag hulle lewens ten volle vir die Here gee. So, so dit is definitief, by elke kamp is daar jong mense wat daai besluite neem. Nou, wat is jeugfees? Wanneer is jeugfees? Jeugfees is seker een van die mees dinamiese kampe, dink ek, in ons kerk, wat eenmal 'n jaar plaasvind in Desember maand. En so, ek sal die advertensies sal soek op die skerm kom. So, by jeugfees is dit jong mense van oor die hele land wat saamtrek. Ons kry sprekers van ons af. Daar's verskeie aktiwiteite. Ons probeer die jong mens in 'n totaliteit, in 'n holistiese manier te bereik, geestelik, verstandelik en liggaamlik. So, hulle het hulle dienste in die oggend en die aande, hulle het hulle seminare wat hulle bywoon, en dan het ons ook hulle sport wat hulle doen, hulle het uitreiking wat hulle doen. So dit is 'n holistiese plan wat ons het om ons jong mense weer te bereik. En so hierdie jaar het ons vir Wesley Lorenz, hy is 'n oud Abundant Lifer, hy was in 2003 in Abundant Life, en hy daarna gaan teologie studeer, en hy is tans 'n predikant in Nieu-Seeland. So ons het hom gekry om ons spreker te wees hierdie jaar. En so dit gaan, ons beplan groot dinge hierdie jaar vir ons jong mense by jeugfees. Nou, wat is die presiese datums vir die jeugfees? Dit is 4 tot 10 Desember hierdie jaar, en dit is in Dundee natuurlik op ons kampus. En wat is die koste vir 'n jong mens om so toe te gaan? Trika, dis nou hier waar jy inkom. Op die stadium, ek dink dit is 1850, en dan het hulle nou, as hulle met die bus kom van Johannesburg of Pietermaritzburg, is dit R700 ekstra daarby. Jy weet, my dogter was daar gewees, dis nou 'n hele paar jaar gelede, ek kan nie onthou wat 'n jaar nie, maar sy het ook die bus gevat hier van die Kaap af soontoe, en sy het baie vriende daar gemaak, was vir regtig 'n baie aangename ondervinding toe gewees. Ek dink dit is een van die belangrike dinge is om ons jong mense bloot te stel aan ander jong mense wat dieselfde glo as hulle. Ja. Ek dink dis waar baie vriende gemaak word, baie huwelike kom uit jeugfees uit, want dis waar jy partykeer jou lewensmaat ontmoet, weet. So, en dit is 'n gesonde atmosfeer, gesonde plek om juis 'n maat te kry. Weet, is op so 'n kamp. Absoluut, ja, nee. Man, baie dankie, ons gaan nou 'n bietjie van die jong mense praat, wat saamgekom het daar, en ons wens julle sterkte toe, en dus, behalwe hierdie jeugfees, watter ander byeenkomste het nog alles daar deur die jaar? Net na die jeugfees, Ja. Die jeugfees eindig die 10de, en dan, net daarna, dan begin juniorweek en tienerweek. So julle junior en tienerkampe ook daar? Ja, junior tienerkamp is dieselfde tydperk, net na jeugfees, die week na jeugfees. Ja. So dit het ons ook, en dan het ons altyd in Junie, Julie maande het ons ook 'n junior tienerkamp. Dan het ons ook 'n unieke kamp, die No Guts, No Glory kamp, wat 'n 3 weke kamp is. En ek moet sê, dit is uitstekende kamp waar ons jong mense die voorreg gee om in 'n diepe Bybels, te leer hoe om Bybelstudie te doen, en in gebed te gaan, en om regtig waar kontak te maak met die Here. So, en dan het ons 'n nuwe kamp begin, wat nou, ons het hom eintlik in COVID-tyd begin. Dis 'n leierskapkamp, vir ons tieners, van 14 tot 17 jarige ouderdom. En so ons het 3 kampe wat volg op mekaar, jou eerste kamp, tweede kamp en derde kamp. Die eerste kamp is geroep om te groei. So, dit moet my leer hoe om leierskap, geestelike leierskap in my eie lewe te kan neem, voordat ek kan leierskap neem buitekant toe. En so die kamp is gefokus daarop. Dan die derde kamp is, die tweede kamp is dan hoe om te dien, geroep om te dien. So dit is dan nou, hoe kan ek diensbaar wees as 'n leier vir die mense om my. En dan die derde kamp is, almal hou nie van die tema nie, maar geroep om te sterf. Is om myself af te sterf. En ons gaan eintlik terug in die geskiedenis en leer hulle kerkgeskiedenis van
van ons pioniers af regdeur tot waar ons vandag is, sodat hulle kan verstaan waar leierskap vandaan kom, wat se tipe leierskap het ons kerk eintlik vandag nodig, waar ons kerk vandaan kom en waartoe ons kerk gaan. Ja, baie mense ken nie die geskiedenis van die Christelike geloof nie, en van protestantisme nie, en die uitdagings om die waarheid te volg en al daai tipe dinge. Ja. So as ons as jong mense kan leer, veral op daai ouderdom al reeds, hoe om geestelike leierskap toe te pas, waar ons kerk vandaan kom en waar ons kerk heen gaan, en hoe om leierskap in jou eie lewe te neem, dan glo ons gaan ons 'n ander produk kry op 'n hoër ouderdom. Ja. En ons vir kykers sê, ons gaan aan die einde van die program daar op die skerm sit, die telefoonnommer waar jy Abundant Life kan kontak, die WhatsApp nommer en ook die e-posnommer. En as u jong kinders het, tieners, selfs juniors ook, nee, wat ook al, kontak Abundant Life. Ek was nooit by 'n Abundant Life kampe gewees nie, maar ek was op soortgelyke kampe gewees, Christelike kampe toe ek jonk was. En is iets wat ek nooit sal vergeet nie. En ek glo dis elke ouers se verantwoordelikheid om te probeer sy kinders by hierdie kampe kry. Soos hou dop, aan die einde van die program sal die kontakpersonele daar wees. So ek sê vir julle baie, baie dankie. Hoop ons sien julle volgende jaar weer, as julle weer hier onder 'n draai kom maak. Baie, baie dankie. Ons waardeer dit. Okay. Wel, kykers, ons is weer terug met 2 van die jong mense wat op hierdie jaar se toer is met Abundant Life. Ons sal net nou die ander jong mense ook kry. En ons het hierso het ons vir Rudolf Ras, baie welkom hierso, en ook vir Zander van Staden. Baie dankie oom, ons is bly om hier te wees. Nou, waar kom julle vandaan? Wel, ek kom oorspronklik van Pretoria af. Ja. So ja, ek het my hele lewe groot geword daarso. Tot en met laasjaar tot klaasjaar vir so amper 'n helfte van jaar tussen Warmbad en Ellisras gebly. En jy, van waar is jy? Ek is oorspronklik ook van Pretoria af, maar ons het afgetrek Kaap toe so 2010 se kant en toe het ons so tussen verskillende plekke rondgetrek daar en toe op die heel ou einde eindig ons op in die Oos-Kaap, Willowmore. Willowmore? Ja. Van alle plekke? Ja. Ook daar die klein dorpies. Ek kan nie onthou dat ek ooit daar was nie. Miskien het ek een keer toe ek jonger was daar deur gery. Jy weet, jy sien, jy ry mos deur, weet jy nie, jy was klaar deur die dorp gewees nie. Seker 'n bietjie groter as dit. Ja. Maar ek het so 'n bietjie kontak met Willowmore, die een nuwe NG dominee daar, dominee David de Wet. Hy kom nou hierso uit die strand uit, en daar by Willowmore is die NG Kerk 'n doelerende gemeente. Hulle staan nou op teen die dwaalleer in die NG Kerk en hulle self doelerend verklaar, hulle treur nou teen die dwaalleer. So as hierdie dominee sou soontoe beroep, ouderige dominee, baie gawe man, as jy weer daar kom, gaan klop aan en gaan sê vir hom, hallo daar. Ja, ek sal gerus dit doen. Ja, en dan natuurlik ken ek 'n paar mense ook daar, ander mense ook, daar's dominee The Nation, ook daar, wat nou ook daarheen getrek het ensovoorts. En hele paar mense trek, lyk met 'n word nogal so 'n bietjie van 'n gewilde plek. Heel wat mense trek nou soontoe om weg te kom by die gejaag van die stad en al die tipe dinge. Ja. Nou vertel my, hoe het julle twee nou so op beland by Abundant Life? Wat het gebeur dat julle hierheen gekom het? Wel, my begin was ek het in die stad gebly en was deel van die wêreldse dinge. Ek het my lewe, my normale gang maar gegaan. Was hier baie groot in die kerkie. En daar was maar hard gedruk het ek net in bid dat ek vir die Here gevra het om my te help uit die situasie wat ek uitgekom het. En so 'n paar weke daarna het uitgekom en toe het ek die kerk ontdek waar my pa in was. En daar het ek Here se liefde ontmoet en daar so voor op die preekstoel daar staan God is liefde en ek wou dit net self ervaar het. En in die kerk wat ek in was, het ek dit self ervaar. En Abundant Life was die mense, die predikant wat daar gepraat het, was sy swaar, is die eienaar van Abundant Life, dis nou Omaino. So en wie was dit gewees? Omaino. My predikant is Jaco Jordaan. Jaco Jordaan, okay, goed. En toe stel hy my voor om Abundant Life te doen. Dus ek heeltemal seker in sy hele jaar dat jy moet afstaan vir Abundant Life. Dus ek sê, dis lang tyd. Toe was ek eers op die jeugfees het ons dit na voorheen gepraat het. Dit
was toch ons dis baie lekker gewees om so kamp te wees vir die hele week. Jy leer baie oor die Here en als, en die jong mense wat jy daar so ontmoet, dit voel soos dis mense met wie jy kan kommunikeer en dit laat jou baie welkom voel daar. En ja, train sy 2 weke voor Abundant Life en dis waar die sponsors in gekom het. En hulle sê ek met sponsors kom toe te gebid daaroor en sê ek as dit die Here se wil is en ek kan op Abundant Life kom, kan ek die sponsors kry. En net so 2 weke vooruit het ek 3 groepe mense wat my gesponsor het en toe sê Abundant Life ek kwalifiseer om Abundant Life toe te gaan. Maar die res van die sponsors sal mense maar die res van die jare in. Maar ja, dus ek kan Abundant Life kom met toe. En jy was nie baie actief in die kerk gewees of godsdienstig gewees voor die tyd nie? Nee, glad eintlik nie. Ek was maar 'n sportspersoon. Ek het my eintlik net baie sport gedoen toe ek jonk was op skool. Na skool was ek maar net altyd tussen vriende en goeters. Maar ek was eintlik in die kerk gewees nie. Ek nou onlangs, ek sê maar vir so 'n jaar en 'n half, is ek neers in die kerk. En hoe vind jy om nou die Here te leer ken en te groei in die kerk? Jy weet, ek het 'n kontak, 'n vriend, maar hy's 'n totale ateïs. Hy glo nie en ek en hy praat heel wat en dis my uitdaging om vir ongelowige van die Here te vertel en te laat hulle hom leer ken en te groei in hulle geestelike lewe. Het jy gevind Abundant Life help jou daarmee of wat? Hoe het jy dit ervaar? Wat het gebeur? Kyk, in Abundant Life dis 'n ander manier hoe jy die Here baie meer kan leer ken. Nie net die Bybel wat hulle leer in die Bybel, maar fisies hoe jy in gebed ook kan tree om die Here te ontmoet. En ek weet nie hoe die Heilige Gees met jou praat en die gevoel op jou hart te druk. So dis die ding wat ek vir die eerste begin geset in Abundant Life mense. Ek ken nie die Bybel eintlik baie goed, ek is seker in die groep, my groep wat die minste die Bybel ken. Maar die ervaring wat ek het van die Here in my lewe is baie groot, soos ek kan voel hy werk fisies in my lewe, ek kan hoor hy praat in my, soos omdat ek deur die wêreldse dinge so baie beïnvloed was en ek het maar baie gekuier en goeie soos dit was deel van vriende, groepe wat ons nie die slimste keuses gemaak het nie. Maar vandat ek Here in my lewe gekry het, soos as ek 'n gedagte het van iets wat sleg is, kan ek voel dit is op my hart gedruk dat ek dit nie moet doen nie, dat dit wel die verkeerde ding is. So dis ek weet nie, dis 'n gevoel wat jy ervaar. Dis 'n heeltemal ander gevoel. Ek weet nie presies hoe om dit mooi te kan verduidelik, maar dis al wat ek kan sê. Dis 'n liefde wat jy het ook vir die Here wat jy ervaar, wat jy nie enigiets anders in die wêreld kan laai. Dis 'n ding wat ons sê in 'n voordrag wat ons doen. Dis is die Here gee vir jou vol leemte in jou hart en daar's niks anders in die wêreld, iets in die wêreld wat dit vir jou kan vergee soos die Here dit vir jou kan gee nie. Ja, dit is my verskriklik opwindend as mense, veral jong mense, die Here leer ken en 'n pad begin stap, jy weet, en die Here praat met 'n mens deur jou onderbewussyn en deur jou verstand beïndruk hy, dat 'n mens kan kies vir die goeie daar. Ja, nee, ek is baie bly om daardie positiewe woorde van jou te hoor, baie inspirerend. En hoe het jy beland by Abundant Life? Wel, verlede jaar het ek te hore gekom van dit deur my ouma se neef se dogter. Sy was, ek dink in die jaar 2020 ook in IBL, Iselma Toute. En sy het my baie vertel van hoe wonderlik die kamp is en al die opwindendheid wat 'n mens kan ervaar en als. En ek wil nog altyd Suid-Afrika sien, ek wil nog altyd dit getoer het en als. En die plekke wat ons al reeds besoek het, dis net vir my 'n dream come true. Nou, waar oorals was julle nou al gewees al? Wel, ons was al in Gluwie, Ja, en Piet Retief, Volksrus, ons was ook in Pretoria, ons het daar 'n toer gedoen, en Warmbad, Ellis Ras, en ons is nou tans ook in die Kaap, en ja, dis so ver wat ons die jaar gedoen het. ja, jy weet, en eintlik meeste families, meeste jong mense reis nie soveel nie, jy is in jou dorp, jou area, jy sal miskien see toe gaan met die ouers of wat ook al, maar die res sien jy eintlik nie, so is eintlik 'n geweldige geleentheid om bietjie rond te gaan. En wat doen julle nou as julle so rondry? Wat doen julle op hierdie trips?
Ag, ons besoek ouerhuise, ons kinderhuise, laerskole, hoërskole, hospitale en dink ek het ook ouerhuise genoem. Ja, ons besoek dit. Dan bied ons wel 'n program aan deur om 'n voordrag te doen of poppekas te doen wat ek Poppekas. Ja. Wat is dit? Ag, ons is my persoonlik is dit my gunsteling ding om te doen, die poppekas. Is jy 'n pop daar of wat is jy? Ja, jy is 'n pop daar so. Ja. Dan speel jy nou 'n rol, gee vir jou 'n rol, dan moet jy nou daai rol speel en die kinders hou baie daarvan. In die begin van die jaar het ek nie baie belang gestel in dit nie, maar toe ek begin 'n rol speel, toe was ek soos, ja, ek wil meer en meer doen. So dit is my gunsteling. Die voordrag is ook baie lekker, ek geniet dit ook baie. Ons het dit al op 'n paar plekke al gedoen. En Voordrag. Nou wat is voordrag? Wat doen julle daar? ag, ons sal soos byvoorbeeld een van die voordrae wat ons gedoen het was die verhaal oor die vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het en Jairus se dogtertjie. Ons almal het verskillende rolle gekry wat ons moes speel. Ek dink Rudolf het Jairus gespeel, ek het byvoorbeeld Johannes gespeel. En die ander het ook rolle gespeel van waar alles vertel en alles. So jy word so met toneelspelers ook hier op die toer. Ja. Ja, en ons geniet dit baie. Dis baie lekker om deel te wees van dit en ook dit te kan doen. En vir die arm kinders deel hulle kos uit of doen julle welsynswerk of sulke dinge of wat? Ja, ons doen welsynswerk. Ons kan nie op die oomblik 'n plek kan jy dit ook onthou van 'n plek. Ons het so, ons doen maar binne gemeenskap, ons nog buite gemeenskap ook. So dan is dit al goeders wat ons bymekaar maak, soos maak vir kospakkies op. Dan doen ons in die strate waar mense maar haweloos is, en dan deel ons vir kos uit. Seker goeders ons plekke soos kan ek sê plekke waar daar mense nou regtig Behoeftig is en so voort. baie behoeftig is, en dan vat ons 'n klomp kospakke, dan gaan doen ons vir hulle ook soos 'n poppekas, of ons sing vir hulle saam met hulle 'n paar liedjies, of vertel ons hulle iets van die Here, en dan deel ons dit vir hulle uit, en ons is altyd baie dankbaar daarvoor. So ja. Ja, daar's te min groepe, te min jong mense wat praat oor die Here, jy weet. In die jong dae was daar in my tyd CSV en baie van sulke aktiwiteite word al hoe minder en minder word uitgeskakel. So dit is 'n geweldige belangrike goeie werk wat julle daar doen. Ja. Wil ek sê vir julle baie dankie, ons sal die volgende 2 opkry op die verhoog hierso. Mag die Here julle seën, mag alles baie goed gaan met julle. Baie dankie Wim. Baie dankie Oom. Baie dankie. waardeer. Baie lekker geweest, dankie. Geagte dames en here, ons is weer terug hier met nog 2 jong mense. Hierdie jong mense is 'n bietjie meer gemaklik in Engels, so we will speak in English as well. And you can speak in Afrikaans or Xhosa. You speak Xhosa or Zulu or what else you speak? I actually can speak 9 languages, 9 South African languages. 9. Yes. Which 9 are those? So it's going to be English, I can speak Xhosa, I can speak Tswana, I can speak Zulu, I can speak Swati and a little bit of Ndebele and a little bit of Tsonga and did I mention Pedi? No. Okay, I can speak Pedi and a little bit of Afrikaans. You speak Afrikaans is a bit more. So where did you learn all those languages? How's it possible? It's because I grew up in a township where there were mixed languages. So most of the languages are like actually similar, and it's just you switch the pronunciation. So it was easier for me to learn the languages. Like Xhosa and Zulu is similar. It's just the pronunciation, and Tswana and Sotho, and it's just that's how I learned. And I went to a school where there were different languages, so I could like pick up and learn, ask my friends, and that's how I learned the languages. When I was in high school in Pretoria, Afrikaans Boys High, and standard 6 we had to take for 6 months, we took Northern Sotho. And I remember Musadi and Busadi. That's woman, one woman and more women, right? Or what is it? Musadi is a woman, Basadi is like woman, a lot of women. A lot of women, you see. So they tell me stay away from a lot of women. One woman at a time is enough. That's the only thing I remember from my 6 months of taking Northern Sotho.
So you are much more clever than I am. Thank you. And you, where do you come from? Where did you grow up? Okay, so I was born in Cape Town, Yeah? but I grew up in Beaufort West. And yeah, we've been living in Graaff-Reinet for almost 13 years now. So yeah, and here I am now. Wonderful. Graaff-Reinet. I don't, Beaufort West I know a bit better because you drive through Yeah. whenever you go north. Graaff-Reinet is a little bit more out of the way, so I don't really know that too well. Yeah. And how did you land up over here at Abundant Life? So a friend of mine told me about Abundant Life. We were actually planning on doing it together, Yeah? but she backed out last minute. And she actually told me to promise her that I would still do it if she doesn't do it. And I promised I would, and here I am. She's not here, but I'm here. So And what is your experience here in Abundant Life? It's now, you've been here about 8-9 months involved with Abundant Life. What has your experience been here? I've learned a lot about God. Yeah? And I've met a lot of people, and I gained a lot of confidence. For instance, we do a lot of puppet shows and skits, and there's always a lot of people. The crowd is always a lot of people, and I've learned to speak in front of people. I could never do that. For instance, like before we do puppet shows, we have to introduce the team, and yeah, that helped me gain a bit of confidence that I never had before. That's very good. You know, when I was young, I didn't talk. And my mother took me to the doctor and said, "What's wrong with the child? He doesn't talk." And they tested me, and the doctor came back and said, "No, there's nothing wrong with the child. He just doesn't want to talk." Yeah. And one day she was hanging up the washing, and I started talking in full sentences. You know? Once I started talking, but I was also quite shy. I remember I used to sell books to earn my fees to university, and I was very shy, and I'd talk and then my words would run out. And I have nothing more to say. So it's very important to be able to learn to get up and speak, you know, otherwise you freeze, you're not used to it. So it's a very, very important training to do these things and become a puppet and a puppet show and talk and so forth. And so forth. And what has your experience been there? Well, Abundant Life has been very great for me, and I've learned a lot, and spiritually you learn a lot. And just like Colin, I couldn't speak in front of people. Like, we would avoid speaking, but you learn to speak in front of people. You just get thrown in the deep end, and then you have to learn how to swim in Abundant Life. And one beautiful experience I had was, I think it was 2 weeks back. We're having soundtrack, something in Afrikaans, the camp. A soundtrack. Yeah. Yes, a soundtrack. So I was supposed to tell my testimony to the people. I really didn't want to. So I said, "Lord, I am not going to lie to you. I don't want to do my testimony today, you know." And then I said, "But Lord, I'm going to put myself aside, and I'm going to put you first." And when I went there and I stood in front, I spoke as if I'm not shy, and it's so beautiful to me. And there's a lesson behind it that if you put God first and then you put yourself aside, you will see the wonderful works that He will do. And till today, I'm still shocked at how God just sent the Holy Spirit to let me speak in front of people like that without being shy. And what was your testimony about? What did you tell in your testimony? So my testimony was about what Abundant Life means to me. So I had to tell people the things I've been doing in Abundant Life and how I've grown in Abundant Life, and yeah. And have you grown spiritually, or how have you found it? Yeah, before I came to Abundant Life, I never knew how to do an in-depth Bible study, and when I came here, I've learned how to do it, and it's really helped me grow my relationship with God, and God has really been changing me and working on me, and yeah, I can see that. I've really grown a lot this year so far. You know, I think you folk are so fortunate, because many people, they don't know God, they don't know how to study the Bible, they don't know how to grow, they don't know how to be dependent, they don't know how to pray. So if you can learn those things when you are young, I mean, then you can handle life. Then God is there to help you and pray. Just
pray. Some people don't believe in praying. They don't know how to pray. They know nothing. And I think that this world is difficult. It's not easy. There's a lot of challenge and problems. But once you know God, you can handle a lot of things which otherwise you wouldn't be able to handle. Yeah, that's so true. And like part of our training at the beginning of the year was we had to go out and tell somebody about Jesus. So we had the opportunity to go out to the shopping center and tell people about Jesus. And Mr. Lawrence, he came all the way from the US and to teach us how to make disciples. And yeah, that was really a privilege because now we know how to make disciples and how to tell your testimony and to pray also as a group. It really helped us grow together as a group. So. Now just look at all your talking you do, and before you couldn't talk a single word. Yeah, no, this is a very unique opportunity. And what will you tell young people, lots of young people looking over there, what do you tell them about coming to abundant life? Is it worth it or not, and so forth? I'll say it's worth it because it's a life-changing experience. Although it's tough sometimes, I would recommend it because you change a lot and you get to work with different people and they come from different cultures and Yeah, I would also say it's worth it because I personally finished matric last year and I immediately came to Abundant Life and I got baptized last year, Youth Fest. Wonderful. And just to immediately come and learn about God, I feel like that's a blessing, and that God did not send me to varsity, because if I went to varsity with how I used to think before I came to Abundant Life, I don't think I would have survived. And if you just come to Abundant Life, you learn a lot and you learn to be out of your comfort zone and you let God use you and see the great things that He can do for you. And you meet people, you meet strangers from different cultures and different backgrounds, and you learn to live with those people. Especially if you are a private person, you like your own personal space, you get to learn how to live with people and to take care of your things. And, it's just a great experience, guys. I cannot put it into words. It's a life-changing experience. You get to travel. You get to be a disciple and a disciple maker and reflect the life of, the light of Jesus, and just be a blessing, especially when the kids' reactions when we do the puppet shows, and it's just so beautiful. Some of the people in the old age home, no one has been visiting them for years, and if you just come there, you do the puppet show, they are so happy, and it's so heartwarming to just be a blessing and let God use you. So if God wants you to be in abundant life, He will definitely put you in abundant life, and it's something that you need to pray about. And it's really, really worth it. Amen. Well, you two have become public speakers now. And if you stop you talking, you keep on talking all the time. Yeah. We'll have to take the next two young people there. But thank you so much for your contribution. I think it's a very good motivation for young people and for parents who send their children to abundant life. So you're excellent speakers, and you will have to become their public speakers and give your testimony more often. So thank you very, very much. Thank you. Ag, te kyk is ons nou nog 2 uit die span van Abundant Life. En dit is Anushka Harms op die end daar en reg langs my Dorrit Pelser. Nou, jy weet, die vanne is my bekend. Pelsers ken ek en Harmse. En hulle vra altyd, nou van, aan die ou daar van watse Harmse is jy? En van watse Pelsers is jy nou? Nou begin jy vertel vir ons nou, van watter Harmse is jy nou eintlik? Die Rustenburg Harmses. Die Rustenburg Harmse. Yes, maar ons is familie van die Heidelberg Harmses. So, oom Thuis Harmse was my oorlede oupa se broer. So, ja, familie door die Harmses, is dit genoeg inligting. Wonderlik. En van watter Pelsers is jy nou? Gideon en LZ Pelser en FC Pelser. Gideon Pelser, is Gideon Pelser jou pa? Hy is my pa, ja. Is hy die een wat so baie op die selfone praat en Bybelsies gee en al daarie? Ja. Ja, hy het my vertel van sy kinders. Hy sê hy het 3 dogters, is dit reg? Ja. En hy het 1 dogter, hy het nog 'n tweelingdogter. Ja, ek is die jongste en dan is my sussie 2 jaar ouer as ek.
My wêreld. Ja. Jy weet, ek ken jou pa en ek ken ook jou oupa. Jou oupa was Frikkie Ja. Pelser gewees. FCA. Ja, baie interessant. My pa en Frikkie Pelser was beste vriende gewees. Oh, wow. Ja, en jou oupa, dit is jou oupa, nee? Ja. Frikkie Pelser was 'n baie goeie evangelis. Ja, hy het baie boeke geskryf. Dis reg, hy het 'n boek geskryf oor gesondheid en ander boeke ook. Baie slim man. Ja. En ek onthou nog van hom, hy was in sy jong dae 'n buskondukteur en toe het hy gehoor van die Sabbat. En hy het nie die Sabbat geken nie, en toe gaan vra hy al die NG dominees, vertel my nou, hoekom hou ons nie die Sabbat nie? En die een kon hom verduidelik nie, en toe word hy Sabbathouer, en toe word hy predikant en sovoorts. Baie interessante man, soos jy kom met 'n baie goeie bloedlyn uit. Baie dankie. Ja. Ek is trots daarop. Nou, hoe het julle twee beland hierso by Abundant Life? Wat het jy laas jaar gedoen? Ek het laas jaar my honeurs voltooi in forensiese rekenmeesterskap in Potchefstroom. En Abundant Life was 'n droom van kinds af, maar die Here het deur oop toegemaak. Heel pad. Hy het my gelei tot die rigting wat ek gekies het om te swat. Hy het my gelei om dit te swat daar ek klaar gemaak het matriek. Letterlik heeltyd deur op en toe gemaak. En die plan was nie om hierdie jaar Abundant Life te doen nie. Die plan was om te werk. Maar laas jaar by jeugfees, ek het al baie gehoor van die jeugfees, het die Here baie met my gepraat deur mense. So verskeie personeellede van Abundant Life het my gevra of ek nie hierdie jaar Abundant Life wil doen nie. My antwoord was nee. Aan elke liewe een van hulle, tensy die Here dit vir my duidelik maak dat ek moet kom. En dis 'n hele proses, maar die Here het dit vir my duidelik gemaak. Ek het bietjie later as die res van my groep dan toe gegaan om te begin met die jaar. Maar ja, hy het my weggeruk van werk na Abundant Life. En hoe ervaar jy dit? Wat vind julle nou daarso? Wat doen julle alles te by Abundant Life? So, ek vra baie vrae. Dis iets wat my groep vir enigiemand sal sê. Ons eintlik na die dag toe het ek iemand op Helderberg kampus ontmoet, een van die dosente, en Carlin was by my. En toe sê sy net, ek gaan loop voor en ek begin vra. So ek vra baie vrae. Ek geniet dit vreeslik baie om te leer en notas te maak. Daar's soveel wat ons leer. Soveel oor verskillende onderwerpe. Iets wat ek persoonlik baie waardeer is die feit dat ek leer om met mense oor geloof te praat. Ek vind dit maklik om met my vriende te praat oor my geloof. Maar dit is my nog altyd moeilik om met mense buite die kerk te praat oor wat ek glo. Nie omdat ek nie wil nie, maar net omdat ek nie weet wat om te sê nie, wanneer om wat te sê nie. En deur die jaar het dit baie verbeter, tot 'n mate waar ek, as ek op 'n busie klim om huis te gaan vir die vakansie, waar ek sal bid en vir die Here vra om net iemand oor my pad te stuur met wie hy wil ek moet praat. Ek het so 'n tannie ontmoet en ons het 4 ure lank gepraat oor geloof. Sy het vrae gevra, snaakse vrae. Goeders wat ek nie kon antwoord nie. En toevallig het ek 'n kopie van die groot stryd in my tas gehad. 'n Skoon kopie. En ek het wou gesê ek het 'n boek by dalk al vrae kan antwoord. En sy het dit vir hom gegee. En ek dink sy gaan al vergeet, maar sy het self gevra vir die boek. Ek het die boek vir haar gegee, sy het my nommer gevat. En ons is steeds in kontak. Sy het my gister gebel. Ai. So die Here lei regtig. Hy leer mens om met mense te praat as jy bereid is om te luister na hom. So dis fantasties. Jy weet dit is nie dis 'n mens moet aanleer om te praat, maar om met ander mense oor die Here te praat, dit is nou 'n ander stap. Dit is nie so maklik nie en nie almal voel gemaklik daarmee nie en jy is bang wat gaan die ander persoon sê of wat. Soos as 'n mens dit kan maak deel van jou lewenstyl, is dit 'n verskriklike punt. En ek vind altyd as jy praat met mense oor godsdienst of oor die Here, dan het jy die interessantste praatjies onder die son.
al is hulle ateïs en hulle glo niks nie, dat jy weet, dit sit hulle gedagtes in 'n denkrigting waar jy kan help en dink oor die Here en kontak te maak. En soos jy sê, mens maak baie goeie vriende. Nou Dorrit, sê my, wat het jy nou geleer hier by Abundant Life? Hoe het jy dit ervaar hier so ver? Dit is baie lekker. Ek leer baie meer goed as wat ek verwag het ek gaan. Aan die begin van die jaar het ons 3 weke van intens lecturing gehad, as ek het so kan stel. En ek het Waaroor? Verskillende topics. baie goed. Openbaring. Bybelse onderwerpe, yes, Bybelse onderwerpe. Alles gaan oor die Bybel, alles gaan oor hoe om die Bybel te verstaan, om ander mense te vertel van die Bybel, ander kulture, alles gaan oor die Bybel en Bybel daarom. So ja, ek het soos ton notas gemaak en my boek is vol. So dit is baie lekker om goed te kan leer. Om dit net uit nog 'n oogpunt te hoor, nog meer goed is soos, ek kan dit net opsuig soos 'n sponsie. My wêreld. En het jy ook meer geleer om te praat oor die Here en oor geestelike dinge met ander mense? Ja, definitief. Ek dink almal van ons het dit geleer. Party van ons het seker gesoek of uitgesien om spesifiek dit te leer, maar almal van ons het dit geleer. Dit is iets wat almal nodig het om te leer, veral as jy in die sendingveld gaan ingaan. So, ja. En wat wil jy volgende jaar doen? Sendingveld toe gaan of wat? Yes. Dit is die plan, maar ek wag vir die Here om vir my te sê wat om te doen. Jy is in 'n baie evangelisasie familie is jy ingebore, soos jy sal moet ingaan aan die evangelie op een of ander manier of uitreik of wat ook al. Jy moet daardie tradisie van die pelsers voortsit, baie belangrike tradisie, ja. Dankie. En sê my, wat doen julle nou eintlik as julle nou gaan na die ouer huise en die skole en so voorts? Preek julle vir elkeen daar of wat doen julle daar alles? Ons doen poppekaste, dit hang af van die program en waarna toe ons gaan. Hoofsaaklik doen ons poppekaste. Vir ouer huise, laerskole en kleuterskole doen ons poppekaste. Met hoërskole doen ons voordragte en ander woorde daarvoor is skits. Dis soos 'n kort toneelstuk. Ons vat meestal Bybelstories en dan maak ons 'n kort toneelstuk daarvan en dan ja, vertel ons die storie wat gebeur het. Soos julle word sommer toneelspelers ook? Nee, dit is ons, ek sou nie sê ons word toneelspelers nie, is maar net nog 'n manier om op regte oordrag met mense praat. Dit is maar net nog 'n manier om die evangelie te versprei. Dit is altyd die basis daar. Ja, Anushka? So vir my persoonlik, buiten die poppekaste en die voordragte, ek is mal daaroor om met die mense te interact. So, en daai 5 tot 10 minute, voor ons eintlik begin met die poppekast, wil die kinders instap, die interaksie, wat jy met die kinders kan hê, of met die ou mense kan hê, of daai paar minute daarna, wat jy drukkies kan kry, of drukkies kan gee, net daai 1-tot-1 kontak met die mense, of die 1-tot groep kontak, ek is mal daaroor. Dis 'n hele ander manier van, ek wil nie sê bediening doen nie, maar dit is nie net oor die poppekast nie voordrag nie. So selfs met die kampe wat Abundant Life die jaar doen, om daai interaksie met die mense te hê, om daai band te vorm met hulle. En dit sien mense meer as net 'n boodskap wat jy probeer deurgee, maar hulle sien die Here se lig wat mense probeer reflekteer. Want dit is essensieel wat ons as Christene, as sendelinge wil doen. Ons wil God se lig en liefde aan mense oordra. En daai 5 tot 10 minute voor en na die tyd. Daai kampe is waar dit kan gebeur en ek love dit. Dis die beste. So, ja, dis die beste. Jy weet, die Here het ook altyd groepe mense gehad, maar het altyd gewerk 1-tot-1. Dis nie groep, maar 1-tot-1. Die mense werk 1-tot-1 en so bereik jy hulle. Nou sê my, jy's die enigste hierso wat nou eers 'n ruk studeer het, voor jy gekom het. Wat sou jy sê, is dit goed om te kom net na matriek, of is dit goed om te kom na jy studeer? Natuurlik verskil. Wat is jou ervaring? So ek dink dit hang af van persoon tot persoon. Ek dink in ons samelewing weet ons as jong mense nie wie ons is nie. Glad nie.
En abundant life is nie 'n gap year nie. Ek voel nie dis 'n gap year nie, dis regtig 'n jaar waarin jy jouself vind in die Here. Ja. En ek lê klem op in die Here, want al wat ons doen is Christelik gesentreerd. Ons is so geïsoleer van die wêreld. As jy huis toe gaan vir vakansie, dan vir 'n vakansie dan hoor jy van oorlog. En dan het jy niks van geweet nie. Of jy hoor van trokke wat in skole in 'n ongeluk gehad het. En dan wanneer jy met 'n abundant life se personeel praat, dan weet hulle daarvan, maar jy weet niks daarvan nie. So jy vind jouself in Christus. So dis iets wat ek na universiteit nog steeds kon doen. Want ek glo regtig dat die Here my gelei het in wat ek gaan studeer het, dat hy 'n doel daarmee gehad het. Maar ek glo dis 'n baie goeie geleentheid vir jong mense om hulle self te vind in die Here. So dis nie 'n gap year nie, maar in hierdie jaar leer ken jy jouself, waarom jy goed is, of jy met mense wil werk en indien wel, wat se tipe mense, kinders, ouer mense. Ek voel ook, en dit is dalk 'n bietjie van 'n snaakse opinie, maar as jong mense weet ons nie wat daar is buite nie, wat die wêreld vir ons het om te bied nie, wat jy kan gaan studeer of wat jy kan gaan doen nie. Ek kan 'n sendeling gaan word. Ons weet nie hoe dit te doen nie. Ek kan medies en wat se rigting in medies. Ons ontmoet soveel mense op 'n daaglikse basis. Ek onthou helfte van die name glad nie eers nie. Ons ontmoet soveel mense. Ek dink dit is 'n baie goeie geleentheid vir 'n jong mens om hulle self te vind. Hulle sterkpunte te vind. Daar is soveel mense wat na Abundant Life gekom het, wat geen belangstelling in teologie gehad het nie. Wat daarna gaan teologie swat het. Omdat hulle liefde vir die Here gekry het, omdat hulle self in die Here gaan vind het en besef het wat sy roeping vir hulle was. So vir my persoonlike opinie, ek glo dis 'n baie goeie idee om te doen na skool. Maar ek dink daar's niks verder meer om eers iets te gaan doen met jouself, 'n graad te gaan kry of te gaan werk en dan te kom nie. Ek glo die Here het 'n verskillende pad met elkeen van ons. En hy het net vir my duidelik gemaak ek moes nie kom na skool nie. Maar dit was my pad. Ek glo net solank elke persoon 'n manier kry om homself in die Here te vind. Maak nie saak wat se tyd dit is nie. Maar my persoonlike advies aan enige jong mense sal wees om dis 'n moeilike aanpassing om na universiteit te kom en dan sal jy gaan werk het en al die medestudente werk al. Dis 'n moeilike aanpassing, dis regtig 'n moeilike aanpassing. Ek's nie spyt nie. Ek moet net sê ek's nie spyt nie, maar ja, dis regtig 'n moeilike aanpassing. Maar ek glo regtig dat die Here 'n plan het met dit. So jonk uit, voor swat, na swat, maar doen dit voor swat. Dit help jy om jouself te vind voor jy gaan swat en dan jouself te vind daarna en dan weer te wil gaan swat. Iets is dit maak nie sin nie, maar ja. Jy het my nou 'n baie interessante term geleer daar om jouself te vind in die Here. Ek het nog nooit so daar gedink, dit is 'n baie pragtige konsep. Elkeen moet homself vind in die Here. Soos as Abundant Life die jong mense laat hulself vind in die Here, dan doen dit 'n geweldige wonderwerk. Jong, ons tyd is eintlik klaar. Kyk, die horlosie is al reeds daar verby al. Ons moet eindig, kan nie glo die tyd gaan so vinnig. Ja. Ons sê vir kykers baie dankie dat jy saam gekyk het. Ek het nou gehoor van Abundant Life was my elke keer as jy kom by so inspirasie om van die jong mense te hoor en hulle self vind in die Here, daardie pragtige konsep. Stuur die kinders na Abundant Life. As jy 'n belegging wil maak 'n belegging in Abundant Life. Daar's baie keer jong mense wat finansies soek. Dit kos oor die R5,000 'n maand om by te woon. En dis net die helfte, die ander helfte maak Abundant Life 'n bydrae voor as jy miskien van die jong mense wil steun. As jy miskien 'n bietjie fonds het en wil dit belê dit in beurse vir die jong mense. Kontak Abundant Life, stel jy fondse beskikbaar, miskien wil jy die gebou daar help klaarmaak, hulle het 'n tekort aan fondse vir die gebou. As jy nie in die klip en baks in die geboue wil belê nie, belê dan in jong mense. Nie almal kan kom nie, vir party is dit nie fondse nie. Elke jong mens moet gaan soek, soos hulle in Engels sê sponsors, né? Moes jy ook sponsors kry. Borge gaan kry, né? Word 'n borg en borg 'n jong persoon. Baie dankie dat jy saam gekyk het.
Oor 'n jaar kyk ons weer saam met die nuwe spanne Bun Live. En mag die Here seën soos julle groei in die Here. Sterkte verder vir die jaar. Baie dankie. Baie dankie. Totsiens.